Goedemiddag allemaal. Bij ons graad 10 en bij ons graad 11 ouder en leerder inlichtingssessie. Ons gaan vandaag so 'n bietjie kyk na ons visie en ons waardes. Ons gaan praat oor akademie, Google Classroom toetse, skoolbywoning konsessies, sosiale media en nog so 'n paar ander goed. Gaan ons so vinnig en oorsigtelik oor 'n bietjie gesels. In die eerste plek, baie welkom aan allemaal wat hier in die saal is en ook die ouwens wat nou in die LO saal sit. Een speciale welkom aan van ons ouwers wat op die oomblik hierna kan kyk en vir die wat het ook vanavond per die huis gaan kyk. So baie welkom aan julle allemaal en ons hoop dat die gesprek iewers vir julle iets sal beteken vandag. Vir ons graad 10's, een nieuwe perspektief oor graad 10. Baie welkom in jou eerste studiejaar van jou matriek. Want matriek is 'n 3-jaar kursus. In graad 10 is jaar 1. In die graad 11's, julle is nou in julle tweede jaar van matriek en volgende jaar hopelik as alles goed gaan in julle derde jaar van matriek. So ek hoop dis vir julle 'n lekker jaar. Kom ons begin by ons skoolse visie en ons waardes. En ek wil daar begin, want ek wil graag hê, jy moet jouself kan plaas, ergens in die rangorde van waaroor dinge gaan hier by die skool en wat hier gebeur. En ek dink is nodig dat jy begrip het vir wat ons as 'n prioriteit beskou. Goed, ons visie sê, en julle allemaal ken hom, Randburg is die skool waar elkeen 'n ster is. 3 woorde wat belangrik is. Die eerste is die met 'n streepie op. Jy verstaan al baie mooi hoe Afrikaans werk en wat daai aksentteken sou impliseer. Dis die skool waar elkeen met 'n hoofletter 'n ster is. Dit beteken daai ster is iemand wat baie spesiaal is. Dis iets wat skitter en blink in die hemel in die aande. 'N ster is iets wat lig gee. 'N ster is iets waarmee jy rigting kan vind. So die woordjie ster het baie betekenis wat jy so 'n slag 'n bietjie oor moet dink. Maar hierdie visie kom neer op een ding. Dit gaan by ons skool oor jou. Oor niks anders nie. Dit gaan oor 'n enkele en elke een van julle wat hier sit vandag. Ons glo in jou beste. Ons glo, daar sit iets baie besonder in elkeen van julle wat in hierdie saal sit. Elkeen het spesiale talente en eienskappe en vaardighede en 'n mooi persoonlikheid. Maar elkeen het iets baie spesiaals en ons glo daarin. En al wat ons vra is, ons wil daai stukkie beste van jou, moet jy met ons deel. Ons wil dit graag hê. Ons wil graag die mooi in jou sien en daar bou en saam met jou op pad loop, want alles wat ons hier beplan en dink en doen en aanbied en organiseer en op 'n rooster sit, alles wat hier gebeur gaan oor jou. En probeer dit mooi verstaan en dan sien jy hoe belangrik jy regtig vir ons is. Jy is by die huis ma en pa se lewe. Jy is hulle alles. Jy is die rede hoekom hulle in die oggend opstaan en gaan werk. En net so is jy hier by die skool, die rede hoekom ons doen wat ons doen. Verstaan dit en waardeer dit. Alraai. Kom ons kyk bietjie na waardes. Daar is 6 waardes neergeskrywe en ons gaan hulle nou so 1 vir 1 deurloop. En 'n waarde is 'n ding wat ek gebruik om my optrede aan te bepaal, of wat ek gebruik om my optrede mee te rig en te stuur. 'N waarde is 'n ding wat bepaal hoekom en hoe ek goed doen wat ek doen. So kom ons kyk na die eerste ene wat sê, 'n waarde by ons skool is eenheid. Dis voor die hand liggend, julle almal sal hierdie nou al verstaan, 800 saam is baie beter as een alleen. As 800 kinders die blou masjien doen, dan is dit 'n indrukwekkende ding. Maar as een ou alleen hom doen, dan klink dit maar so 'n bietjie flou. Maar 800 saam
doen altyd iets baie spesiaal. In hierdie 800 is elke enkele een van julle uniek en ewe belangrik. Jy is uniek geskape en jou mens wees, wie jy is en wat jy is, jou eie persoonlikheid is net so belangrik soos die hele groep se saamwees. Randjies gee om vir mekaar. Dink mooi daaroor. Ons reik uit na mekaar. Ons luister na mekaar. As iemand hartseer is, gee ons om. Ons gryp nie 'n ou wat swaar kry en trap hom nog verder in die grond nie. 'N Randjie doen dit nie. Ons ondersteun mekaar, ons staan mekaar by. As iemand sukkel, dan help ons. Dan stap ons en ons help hom om sy wiskundige som te doen. Of ons help hom om 'n ding te dra. Maar as iemand sukkel, dan help ons. Ons ondersteun mekaar. Ons gee erkenning aan mekaar. Ons weet Koos kan lekker hoog spring. En as hy hoog spring, klap ons vir hom hande en ons geniet dit. En ons weet Sarel kan 98% vir sy wiskunde kry. En as hy daai punte in 'n toets kry, dan is ons sommer saam met hom trots op hom en ons sê vir hom, well done. Ons gee erkenning. Partykeer moet ons ook erkenning gee as iemand 51% vir 'n toets gekry het. Want nie almal kan 80 kry nie. In vir baie mense is 50-51 'n prestasie. En julle moet nou op 'n ouderdom wat julle kan begin leer onderskei van wanneer ons ook moet erkenning gee, al was dit nie 'n vreeslike groot prestasie nie. Ons verdra en aanvaar mekaar. Almal van ons verskil. Julle weet nou al baie mooi, nie almal dink dieselfde nie, nie almal doen dieselfde nie, nie almal voel dieselfde nie. Maar dit is soveel makliker as ons mekaar kan aanvaar en mekaar verdra. Dit sal vir ons ver neem na 'n gemoedelike samesyn. Iets waaroor ek baie sterk voel, as ek niks goeds oor iemand kan sê nie, dan bly ek stil. En dit is 'n ding wat ek wil hê julle vir mekaar moet sê in julle sosiale groepies. Wanneer daar gepraat word oor 'n ander kind of 'n ander mens of oor enige iemand, as jy niks goeds kan sê oor daai mens nie, bly eerder stil. Maak dit jou besigheid om die goeie van ander mense te vertel. Dit sal so groot indruk en so groot impak op ons skool hier hê. Dan dink net hoe gaan jy as mens voel. Nou gaan jy nooit bekommerd wees of hulle sit en skinder oor jou nie. Dit gaan lekker wees as hulle praat oor jou, want jy weet hulle vertel die goeie goed. So dis nogal 'n belangrike ding. Vertel die goeie goed van ander mense, soos wat jy oor jouself vertel wil hê. Wanneer ons verskil van mekaar, dan kom ons by mekaar, ons kyk mekaar in die oë, ons is eerlik en ons is direk met ons verskil, ons fokus op die probleem en nie op die mens nie en ons hanteer dit soos volwasse mense. Ek sê nie vir my groot vriend Karel dat die ander seentjie Jannie my vandag oogies voorgemaak het nie. Want dan steek ek mos nou die een ou op om die ander ou te wil gaan konfronteer. Ons doen nie daai ding nie. Ons maak nie driehoekies nie. Ons betrek nie ander mense by ons konflik nie. Ons is nou te oud daarvoor. Ons hanteer ons eie konflik direk. Ons sit nie in groepies en maak stories op en wil dan dit gaan uithaal op iemand nie. Ons doen dit alleen. Respek begin elke oggend as jy in die spieël kyk, die mens vir wie jy kyk. Jy moet waardering en respek hê vir jou. Want my liewe kind, jy is 'n maaksel soos ek van ons Skepper en hy maak nie foute nie. En is so belangrik dat jy op 'n jeugdige ouderdom al kan fokus op die mooi en die goeie in jou. As jy nou al kan fokus op die talente wat jy het, nie noodwendig die ore wat te hoog of te laag sit of bak is of so iets nie,
want ons is geneig om te focus op die dinge wat ons nie van hou nie, maar wat van al die goed wat reg is in jou? Focus daarop. Dan begin jy op 'n manier waardering vir jouself kry, en dan begin ons praat van selfrespek. Ek en jy, nie een van ons is beter as 'n ander persoon hier nie, ons is allemaal ewe, al is 'n ander ou anders as ek, daar's geen manier wat ek verhewe is bo enige ander mens wat in hierdie twee sale sou sit vandag nie. Almal van ons is gelyk en almal van ons verdien dieselfde respek. Almal van ons. Ek behandel almal dus ewe goed en ek behandel almal eenders. So dit is 'n uitgangspunt by my. Dit word 'n leefwyse, 'n leefstyl in hoe ek met mense werk. En dan respekteer ek ook dinge. Ander mense se goed, die skool, die skoolse badkamers, die skoolse fasiliteite. Ons doen hierdie goed en ons skep hierdie fasiliteite vir jou. 'N baie eenvoudige voorbeeld is die brug wat nou hier oor die pad is. Hy is nie daar om mooi te lyk nie. Die brug is nie daar om een of ander stelling te maak oor iets nie. Die brug is daar vir jou veiligheid alleen om oor daardie brug te stap, sodat jy nie oor Malibongwe hoef te loop nie. Daai brug is vir jou veiligheid. So is elke ding wat ons by die skool maak vir jou, direk of indirek. Waardeer die goed, respekteer die plek. Dan het ons tradisies. Hoekom is daar tradisies? Dit skep by ons 'n eenheid. Julle het nou al op hierdie stad in julle lewe 'n bietjie ervaring daarvoor by ons skool of daarvan by ons skool. Dit gee vir ons 'n unieke en eie identiteit. Dit is spesiaal vir ons en dis die goed waaroor ek eendag stories vir my kinders kan vertel. En dan tradisies onderskei ons randjies van ander skole. Ons het ons eie manier van dink, ons het ons eie manier van doen en ons het ons eie goed wat ons doen. En daarom is dit vir ons belangrik, want dit maak ons so 'n bietjie anders as ander skole. En elke skool het sy ding, ons het ons eie ding wat ons doen. Integriteit is nogal hoog op 'n mens se lys as ons praat van mens wees. Eerlik en opreg. Beheerst en altyd op soek na 'n baie baie groot woord, objektiewe realiteit. Jy moet verstaan as daar 'n probleem is, dan is daar altyd sy storie en sy storie en dan is daar nog die toeskouer se storie, dan is daar nog die een wat gehoor het se storie. En almal van hulle vertel stories oor wat gebeur het. En almal van hulle vertel die storie asof dit die waarheid is. Al verskil hulle hemelsbreed. En die belangrike ding is om te gaan soek na wat het regtig gebeur. Wat is die objektiewe realiteit? En om daarby uit te kom, het ons nodig dat jy onberispelik eerlik is en genuine is. As jy 'n fout gemaak het, sê wat jy gedoen het. Daarmee kan ons deel, daarmee kan ons werk. Dit help om eerlik te wees in jou hantering van probleme en uitdagings. Ek bou nie my waarheid op persepsies en kinderstories nie. Dis 'n groot siekte waar ons mense bespreek en ons die verkeerde goed sê oor mense en ons luister na daai goed en ons glo dit en ons vertel dit asof dit 'n waarheid is. En dis nie billik nie, want sulke stories is 99% van die tyd nie waar nie. Moenie stories vertel wat jy by ander mense gehoor het nie. Ek leen nie my ore uit nie. Ek bepaal my by die feite en ek bepaal my by die waarheid en ek soek altyd vir die objektiewe realiteit. Ek doen nie hy sê en hulle sê of ek het gehoor nie. As ek nie self weet nie, dan weet ek nie. Dan verlaat ek nie vir my op hy sê en hulle sê en sulke stories. Maak seker dat jy weet wat die feite is. En dan, as ons praat van integriteit, ek vat verantwoordelikheid vir my dade. Daar is altyd verantwoordelikhede of altyd gevolge wat gedra moet word vir iets wat jy doen. Maak nie saak wat jy doen nie. Staan op
en dra die gevolge. Meeste van die tyd is het positieve en opbouwende gevolge. En as het 'n fout was, dan draai jy die negatiewe gevolge. Jy sal leer en groei en ontwikkel in so 'n proses. Jy sal niks oorkom nie, maar dra jou verantwoordelikheid. Dis so belangrik vir enige mens om dit te kan doen. Trots. Ek is trots op myself. Dit begin in die oggend in die spieël. Ek lig my kop op. As ek loop, loop ek regop. Ek trek my skouers terug. Ek trek so 'n bietjie my pens in en ek lig my kennebak op en ek kyk die wêreld in die oë. En ek groet die wêreld. En ek groet my maats en ek groet die onderwysers. Want ek is trots op wie en wat ek is. En ek deel dit graag met almal om my. Ek is trots op my voorkoms, my skooldrag is netjies volgens reëls. Ek is trots op my werk. Is jy trots op die huiswerk wat jy gistermiddag afgerammel het? Of is jy trots op die huiswerk wat jy gistermiddag ordentlik probeer doen het en vandag klas toe en skool toe gebring het om te kyk of dit reg was? Trots in my werk. Ek is trots op wat ek sê. Onthou, ek en jy as mens word geken aan dit wat uit ons monde uitkom. En is ons trots op wat ons sê? Is ons trots op die woorde wat ons gebruik? Is ons trots op die stories wat ons vertel? Dit is nogal 'n vraag wat jy jouself deurlopend moet afvra. Trots op wat ek doen. Ek doen altyd my beste. En trots op wat ek doen is by die huis, by die skool, by die kuier, by die partytjie, in die mall, oral waar jy gaan, is jy besig om op te tree. Oral waar jy gaan, is jy 'n vertoonvenster vir die wêreld van wie en wat jy is. Daarom is dit so belangrik dat jy sal trots wees op wat jy doen. En dan kyk mense mos met ander oë op na jou. Ek is trots op my huis, my ouers, my familie. Ek is trots op waar ek vandaan kom. En ons hoef nie ryk te wees of belangrik te wees nie, dis absoluut irrelevant. Ek is trots op my mense, want dis by hulle wat ek groot geword het. Ek is trots op my skool, by onderwysers en my maats. Laat ons trots wees se slag en nie krities op mekaar nie. Kom ons wees trots in ons handel met ons maats by die skool. Loyaliteit, jy is altyd 'n randjie, of jy die klere aan het of nie die klere aan het nie. Of dit Sondag of Maandag of Vrydag is nie, jy is altyd 'n randjie en vir 'n randjie sal jy geken word. So moenie dink as jy droog maak en hulle bel ons en sê julle kinders het dit en dit gedoen, dit gaan help as jy vir my sê maar ek het nie my skoolklere aangehad nie. Dis irrelevant. Want 'n randjie word nie geken aan sy skoolklere nie. 'N randjie word geken aan wie en wat hy is en hoe hy optree. So jy is altyd 'n verteenwoordiger van die skool. Praat goed van my skool, en as iets my pla, dan kom praat ek met die betrokke personeel het, of maat, of onderwyser, en as ek nie reg kom nie, dan gaan kyk ek vir die hoof, en ek vertel vir hom wat pla my. Ek bespreek dit nie met my maats, of by 'n kuier, of op WhatsApp nie. Ek gaan sorteer my eie probleme uit. Ek sal my skool se naam beskerm en hoog hou, ek lewer 'n bydrae by die skool, ek neem deel, ek doen iets, ek doen my beste, ek maak 'n verskil, ek help 'n bietjie hier, ek leen my ore uit daar en sê, maar yes, dis nice wat jy my nou vertel, well done, ek lewer 'n bydrae elke dag, kom my verantwoordelikhede na, en ek wys my skool trots vir almal. Doen ek hierdie dinge, dan is ek, en jy moet nou daai sinnetjie lees as, ek is een van die ratte van hierdie blou masjien. En ek sal altyd my beste doen, sodat ons masjien kan aanhou werk en kan aanhou om op sy beste te werk, want dit is vir my, want dit is my skool. So jy bepaal in 'n groot mate die hart van hierdie skool. Ons skoollied sê, ons wil die skool se vaandel omhoog met eerbied hou, aan Randburg, jou
beloof ons ewig trou. Vat dit, skryf dit op die tafel van jou hart en maak dit deel van jou menswees elke dag. Goed, kom ons kyk so 'n bietjie na akademie. Die rede hoekom ons nou eintlik skool gaan en hoekom ons hier is, want as daar nie tussen 8 uur en 2 uur skoolwerk is nie, dan is daar niks anders nie. Altyd so daaroor gedink. Vir party is daar net sport of kultuuraktiwiteite, maar as daar nie tussen 8 en 2 klas was nie, was daar ook nie vanmiddag sport nie. So welkom in die wêreld van die belangrikste ding wat jy by die skool doen. COVID het verlede jaar baie aanpassings geverg. En selfstudie met Google was nie altyd vir almal ewe maklik nie. Hier sit ouens, enkeles, wat verlede jaar sommer net niks gedoen het nie. Hulle was nie deel van Google Classroom nie. En is jammer, want hulle het baie werk verloor. Maar die meeste van julle het bygebly, en die meeste van julle het probeer, en met die skool wat weer begin het in November, toe julle eksamen skryf, het daai punte nie 'n noemenswaardige uitval gewys nie. Ons het gevind, interessant genoeg, dat die 11s, die 12s, 11s en die 10s het substantief beter gevaar met Google as wat die kleintjies gedoen het. Maar ek skryf dit toe daaraan dat jy 'n ouer en meer verantwoordelike en volwasse kind is. Daar was egter ouens wat nie eers geregistreer het op Classroom nie. En my hart is sommer seer vir jou. En ek hoop hierdie jaar gaan vir julle sommer baie makliker wees en laat dinge vir julle makliker gaan werk. Die akademiese jaar, julle ken hom nou, ons 4 kwartale. Eerste kwartaal deurlopende assessering, Junie maand eksamen. Derde kwartaal deurlopend en dan kry jy 'n jaarpunt en dan in die vierde kwartaal die November eksamen en dan die jaarpunt in die November se eksamen tel saam en gee vir jou 'n promosiepunt waarmee jy bevorder word na die volgende graad toe. So werk hard dat jy goeie punte kry. In die klaskamer, selfbeheersing, selfdissipline en goeie maniere. Nie onderhandelbaar nie. Jy verstaan dit. Ons gee almal kans om te luister, ons fokus en konsentreer, om te verstaan en te onthou. Ek kan nie in die klas sit en droom nie. Ek kan nie in die klas, as ek nie weet wat aangaan, juffrou se aandag aftrek van haar onderrig af en 'n grappie vertel, of met my pelle sit en gesels nie. As ek nie weet waarvan die onderwyser praat nie, moet ek my hand opsteek en vra. En ek moet seker maak dat ek weet waarvan hulle praat, want dit is hoekom ek in die klas is, ek is daar om te leer. So ek moet seker maak dat ek konsentreer, verstaan en onthou. Ek is altyd betyds vir my klas en ek het altyd my boeke by my, maar die groot les van in die klas is die een van ek luister. Huiswerk, dis iets wat jy moet doen. Huiswerk is leer. Huiswerk is die plek waar jy seker maak of jy die werk verstaan. Jy oefen om dit te doen. Jy leer terwyl jy jou huiswerk doen. En hoe beter jy dit doen en hoe hoër kwaliteit produk jy lewer, hoe makliker word jou voorbereiding wanneer ons kom by toetse en eksamen, want dan het jy in jou huiswerk al daai werk geleer. En dis 'n belangrike ding om te doen. Ek bepaal ook wat ek nie weet nie en wat ek môre moet vra. En as jy nou regtig huiswerk begin verstaan, dan kom jy op die punt waar jy sê, dit is waar ek voorberei vir môre se klas. En jy nou 'n bietjie voorberei en jy stap môre in die klas in, dan weet jy sommer dadelik heel wat meer waarvan juffrou praat. Goed, Google Classroom, jy moes nou al aangesluit het by al jou vakke. Dis verpligtend vir elke kind en jy kyk elke dag na die video's en die PowerPoints en opdragte wat daarop verskyn. Jy kry projekte en pad inligting en so meer. En ek gebruik Google Classroom om aan te vul wat vandag in die skool gebeur het. En ek praat ook oor Classroom met my onderwysers oor die werk. En dan ons ouers kan aansoek doen om guardians te wees op Google Classroom om te kyk wat julle leer en saam met julle daar die pad te loop. Maar die belangrikste deel hier is, jy moet aansluit by Google Classroom. Jy moet. Want jy gaan goed daar kry wat jy nie noodwendig op ander plekke kry nie. Right. Toetse en eksamen. Hierdie is formele en amptelike assesseringsmomente voorgeskryf en verwag deur die departement van onderwys. Dit is verpligte geleenthede en kan nie uitgestel word nie. En daar is ook nie hertoetse op ander tye nie.
So toetse wat jy nou skryf is verpligtend. Slegs 'n mediese sertifikaat word aanvaar vir afwesighede. Anders kry jy nul. Jy kan nie besluit jy wil nie skool toe kom en by die huis bly en nie toets skryf nie. Dan gaan jy nul kry vir daai toets. En dit gaan jou byt wanneer dit kom by 'n jaarpunt. So, jy moet 'n mediese sertifikaat hê, dan kry jy 'n A en dan word jou punte uit ander totale uitvereken. En dan, ons het gesê, as jy COVID simptome wys, moet jy by die huis bly. As jy neus 'n bietjie loop en jy is nou by die huis omdat jy bang is vir COVID, dan moet jy op Google Classroom bybly met jou klasse en dan op die toetsdag kom jy maar gou-gou die oggend skool toe en jy kan in isolasie gou die toets skryf en dan kan jy weer huis toe gaan. So daar's nie 'n rede dat jy nie daardie toets hoef te skryf nie. Jy kan hom skryf. As jy regtig siek is, dan sal jy 'n doktersbrief hê. En dan is dit mos nou 'n wettige rede waarom jy nie hier is nie. En dan wat baie belangrik ook is, ons moet al die geskeduleerde eksamens en toetse skrywe om aan die einde van die jaar in aanmerking te kom vir die vakpryse by die prysuitdeling wat ons vergelyk appels met appels. As jy 'n toets en 'n eksamen gemis het, kan ons ongelukkig nie jou gemiddeld in 'n vak gebruik om te kyk of jy die toppresteerder in daardie vak was nie. Jy moet al die toetse skrywe. En dan, ek moet my beste doen vir elke toets, want ek werk aan 'n jaarpunt. Ek bou punte na die einde van die jaar toe. Skoolbywoning, krities. Jy kan nie skool nie bywoon nie, jy verloor eenvoudig te veel werk. Jy moet elke dag hier wees en dink daaroor. Want as jy vir 2 dae, 3 dae nie hier was nie, het jy 'n klomp werk verloor. En dan sukkel jy jou mors dood om weer by te kom. As jy afwesig is, weens 'n wettige rede, dan vra ons ouers om asseblief in die oggend vir ons 'n Google vorm te voltooi. Die skakel na hierdie vorm toe is al ge-epos en ge-SMS aan almal en ons het dit verlede jaar ook gebruik. Ons moet 9:00 elke oggend vir die onderwysdepartement sê wie's nie hier nie en hoekom is hulle nie hier nie. So ons vra mooi vir ouers om ons te help met hierdie Google vorm. Konsessies ken julle? Julle het na al die pad geloop, as jy aansoek wil doen vir 'n konsessie, dan praat jy met juffrou Nita Mouton by die Sentrum vir Akademiese Uitnemendheid. Sosiale media, waarvoor gebruik ons dit by die skool? Die skoolse groepe is nie sosiale kuiergroepies nie, so ons deel nie allerhande mooi sê goed of prentjies of foto's met mekaar nie. Plasings is beperk tot die doel van daai groep. En is nie 'n plek waar ek sit en onaangename kommentaar en negatiewe goed van almal sit en vertel nie. Geen ander mens word op sosiale media bespreek nie. En miskien moet jy dit na jou eie pelle groepie toe ook neem. Dat ons nie op 'n WhatsApp groepie begin om 'n ander kind te beledig of sleg te sê of te beskinder nie. Want dit kom terug na jou toe en dit gaan vir jou moeilikheid veroorsaak. Ons kla nie op media nie, as jy kla op sosiale media, dan is dit so goed, jy sit en skinder, jy gaan niks in die situasie verander nie, en jou ellende gaan tot in ewigheid bly voortbestaan. As jy 'n klagte het oor iets, en jy kla oor iets, en jy wil iets daaraan doen, face to face, dan praat jy met my. Jy kom kyk my in my oë, jy praat met my. Dis jou kans om iets te verander. Maar om vir al jou pelle te vertel, gaan vir jou niks help nie. Niks gaan verander nie. En ons beledig nie op sosiale media nie. Ons plaas nie onwelvoeglike goed nie. Wanneer jy belangstel in 'n meisiekie of 'n seentjie, dan sê jy vir haar, ek stel baie belang in jou. Jy sê nie vir haar, ek wil jou 'n soen gee, dat jy vir die volgende 3 weke nie kan behoorlik asemhaal nie. Jy bepaal vir jou by welvoeglike goed. En dit was nou baie saggies gestel. Julle weet wat se goed julle vir mekaar sê. Stop dit. Ons doen dit nie. Geen grappies, seksisties of rassistiese plasings mag gemaak word. Niks. Ons respekteer hierdie medium en gebruik dit vir kommunikasie. En die belangrikste les wat jy moet onthou van sosiale media, wat jou vingertjies getik het, my kind, kry jy nooit ooit weer
terug nie. Wanneer jy dit delete, is het te laat. Dan iemand het klaar gescreenshot of geforward of iets gedoen daarmee. Wat jy getik het met jou vingers, is vir altyd. Dink wat jy dink. Dink wat jy sê. Communicatie by die school, ek moet hierdie vir julle sê, ek skryf my mors dood in omsendbriewe, en ek verwag dat jy dit sal lees. Jy moet, dit is een vak wat jy by die school het, hierdie nieuwe schoolvak, sy naam is omsendbriewe, en jy moet die goed lees, en miskien moet ek julle laat toets skrywe, en laat julle examenpunt kry op julle rapporte, vir omsendbriewe, want ons skryf bepaald nie die goed vir my eie gezondheid nie, ons streef met jou reëlings en ons geef jou inlichting, en ek het nodig dat jy ingelig is en weet wat aangaan. So jy lees die goed, kry hom by ma en pa en lees hom. Vra vir ma en pa om aan te sluit en die D6 app af te laai en dan kan hulle tot julle punte op die app kry. Volg die Facebook bladsy en Instagram, kyk wat aangaan by die skool. Wees ingelig. Lees ons afkondigings op jou WhatsApp groep en luister as ons praat oor die intercom. Hou die aansteekborde dop, en as jy nie weet nie, vraag. Maar owee, wees ingelig, weet wat aangaan. Kom ons praat dan gauw bykie, wil jy gaan water drink? Ok. Jy mag, hoor, hier is. Ok. Kom ons praat vannacht oor verdere studie en beroepskeuses. Voorbereiding vir verdere studie. Let op dat daar een beroepsvoorlichting klas op Google Classroom gemaak gaan word. Leerders sal in die tweede kwartaal een code ontvang om aan te sluit by hierdie klaskamer op Google Classroom. Daarin gaan daar vraaglyste wees, selfassesserings, inligting van tersiêre instansies en ook inligting oor finansiering en beursus. So dis belangrike goed wat jy nou moet kyk, vir al die graad 11's, hierdie is kritiek, jy moet by die klaskamer aansluit en jy vergewis van hierdie goed. Tydens die derde kwartaal ook, met die graad 11, dan kan ons by die SAI een afspraak maak vir beroepsvoorlichting, want jy moet nou begin besluit wat jy wil gaan doen na school. Jy moet die idee kry, jy moet die richting kry, en dan gaan praat jy met jy vrou Grete, en wat lekker is nou, ma en pa kan virtueel inskakel, en jylle hou een Zoom meeting daar in jy vrou se kantoor, en dis een lekker familiegesprek oor jou potentiële beroep. En dan kyk ons na een loopbaandag in die derde kwartaal, om vir jylle meer inlichting te gee. Universiteit toe, daar is drie fases, fase 1, jy moet aan die einde van graad 12, moet jy vir 4 vakke bo 50% hee, en dit geef jou vrystelling. Ongelukkig, lewensoriëntering tel nie vir daai een nie. Jy moet in elk geval 80 kry vir lewensoriëntering. Die slaagsyfer vir lewensoriëntering moet eintlik 90% wees. As jy minder as dit gaan kry, vra jou ma om jou te help. Maar kry 90% vir alhoor. Jy moet nie sukkel nie. Raak. Die tweede ding wat gebeur as jy 'n toelating het, is jy gaan aansoek doen by die universiteit, en hulle verskillende fakulteite het spesifieke TPT-tellings vir sekere studierigtings. Een TPT-telling word saamgestel deur 'n waarde toe te ken aan die persentasie wat jy vir die vakke bereken het, en dit word 'n 3 of 'n 4 of 'n 25 of so iets, en party kursusse vereis meer punte, ander minder. En dan in fase 3 kan dit gebeur dat daar een beperking op jy aantal plekke is by die universiteit vir een bepaalde studierigting. En dan is daar sekere, en dan gaan dit oor jou vlak van prestasie waarmee jy aansoek doen, want dan uit die aard van die saak sal hulle die beter is vat, en hulle gaan nie onder in die lys begin nie, hulle gaan bo aan die lys begin. Jou graad 11 punte is die punte waarmee voorlopige universiteitskering gedoen gaan word. Jy moet dus in graad 11, aan die einde van graad 11, moet jy goed genoeg punte hê, waarmee jy kan kering kry op universiteit.
Graad 11 is verschrikkelijk belangrijk in termen van jouw punten. Dit is waar jij begin om voor te bereiden om universiteit toe te gaan. Doe navorsing en lees oor al die velde en studierigtings. Graad 10 is jy ook. Lees oor beroepen. Vind uit. Kijk wat aangaan. Wees een ingelichte mens. Dan kan jy besluiten neem. Vergewis jou van keringsvereistes en aansoekkriteria. En dan wat baie belangrijk is, jy moet het vinnig doen dat jy weet, want gemeenskapswerk word vereist bij sekere medische studierigtings. So, jy moet weet wanneer ek moet gaan prakties doen of veldwerk doen of somme net gaan gemeenskapswerk doen en jy moet weet waar en wat ze werk. So, maak zeker dat jij weet. Maak een afspraak bij de SAIC raad nodig het en als jy inlichtingsbrosjure soek en als jy verwijzing soek, praat met juffrou Grete. In graad 12 gaan jy aansoek doen, formeel, met jou graad 11 punten. En dan gaan ons vir jou speciale puntestaat gee. En als een van drie punten op die speciale puntestaat, en daar moet jy mooi luister vandag. Dus of jou jaarpunt van graad 11, of jou promotiepunt van graad 11, of jou rou examenpunt van graad 11. Ons gee vir jou die beste van daar die drie punten. En dit kom op jou puntestaat. Ons gaan nie vir jou extra punten bijgeven, zodat jij toelating tot studie kan krijgen. Want dan is ons schoolse academische integriteit op je spel. So ons kook niet jouw punten voor toelating, niet bij Randburg. Het is jouw punten wat ons gebruikt. Neem kennis daarvan. Het is baie belangrijk. Sport en cultuur, neem deel en doen wat ons mag. En met een beetje geluk kan ons oor een week of wat vanaf aansienlik meer sport doen. Hou duim vast. Selle met die kultuuraktiviteite, binnenkort kan ons daar ook met vol koor oefen. Hou duim vast. Laat ons minister nieuwe regulaties uitvaardig wat voor ons meer geleenthede gee. Dan wil ek gauw praat oor die studentenforum. So baie kere dan sal hulle sê, maar ek het so hard gewerk daarvoor. My lieve kind in graad 11 en in graad 10, dit is nie een ding waarvoor jy kan werk nie. Studentenforum is nie een prijsuitdeling waar jy punte by mekaar gemaakt het en dan een certificaat krijg nie. Studentenforum is een democratische verkiesing wat gehou word. So jy kan nie rarig daarvoor werk nie. Maar wat jy moet doen, is wees jou self. Jy moet be true to yourself. Wees jou eie ek. Wees opreg. Wees ordentlik met jou maats en ander mense om jou. Wees die beste jy wat jy kan wees. En jy moet in graad 10 al begin oefen om dit te doen. En dan sal hulle dalk vir jou stem. As dit jou beurt is om 'n prefect te wees. Tenminste, ken hulle jou dan vir wie en wat jy regtig is, en dan kan hulle mos vir jou stem, as hulle wil hê, jy op die studentenforum moet dien, en as hulle nie vir jou stem nie, en jy word nie 'n prefect nie, dis nie die begin of die einde van niks nie. 'N prefect is 'n mens wat tekort om sy baadjie het, hy is nie beter as jy nie, en jy is nie slechter as hy nie. Dis net die kind se kans in die lewe om in 'n leiersposisie vir jou te kom dien en jou belange te kom uitdra en beskerm. Dis al wat gebeur. En dan glo ek vas in my lewe. As jy bly by jou waardes en jou beginsels, al is jy nie 'n prefect nie, gaan jy 'n kans kry om eendag prefect te wees. Al is dit in jou beroep, al is dit in jou vriendekring, as jy groot is, maar jou beurt sal jy kry. Hoor my, ok? Kom ons kyk na 2021. Wat moet nou hierdie jaar gebeur? En ek wil nou vandag vir al die jongmans challenge.
want hulle is nog nie op die punt wat hulle lekker aan abstracte goed dink nie. Hier is so 'n paar wat al daai vaardigheid het, die res wil rugby speel, vry en motorfiets ry. Dis omtrent wat 'n graad 11 en 'n graad 10 seun doen. Maar ek challenge jou nou vandag. Gaan sit nou vanaand. Doen dit vanaand. Gaan visualiseer einde Desember hierdie jaar. Kyk bietjie in die toekoms in. Droom 'n bietjie wat hierdie jaar met jou gebeur het. Vertel vir jouself jou eie 1 jaar story. En dan teken jy 'n prentjie van hom. Jy teken so 'n breindiagram van wat hierdie jaar met jou gebeur het. Dan staan jy terug, môre aand. Dan vat jy hierdie droom wat jy neergeskryf het, die prentjie van geteken het. Dan oorweeg jy daai droom en jy haal sekere doelwitte uit hom uit. En jy sê, maar hierdie is iets wat ek wil doen. Hierdie is iets wat ek wil doen. So jy maak vir jou 'n bucket list vir 2021. Ek wil graag dit bereik. Ek wil graag soveel punte hê vir dit. Ek wil graag maats wees met. Ek hou van hierdie meisie. Jy skryf jou doelwitte mooi neer. En wat jy dan doen, dis môre aan. Oormôre aan, dan sê jy, oké, okay, dit help nie, ek het hierdie doelwitte en ek gaan niks daarmee doen nie. Ek moet iets doen met hierdie doelwitte van my. So, ek formuleer 'n plan per doelwit. Hoe gaan ek hierdie droom waar maak? En dan voer jy jou planne uit deur die jaar. Help nie, jy beplan nie, jy doen niks nie. Jy moet dit uitvoer, jy moet dit doen. Want dit is hoe jy by jou drome en jou ideale kom. En dan is my wens vir jou hierdie jaar, laat jy sal kan sê, ek sal, ek gaan, ek kan, ek wil, en dat jy sukses sal bereik, en dat jy gelukkig sal wees. Dit is my wens vir jou in hierdie jaar. Mag 2021 jou beste jaar ooit wees. Baie dankie.